Goeiedag. Baie welkom by 'n mosaïek oordeenking. Hier is 'n tema wat ek baie algemeen teekom tydens hierdie feestyd. En dit is dat mense so iets ervaar soos dit lyk vir my asof almal daar buite so gelukkig is en feesvier en ek mis uit op dit. Dit is asof die lewe aangaan en ek nie deel is daarvan nie. Eenkant staan en waarneming kyk. En en daar's 'n gemis in my lewe. Ek voel nie die blydskap nie. Ek voel nie die fees binne-in my nie. Baie woorde kan gebruik word om dit te beskryf. Dat daar 'n diep verlang in ons is na meer, miskien. 'n Groot woord wat ons kan gebruik is ook eensaamheid wat na vore kom in hierdie tydperk. En dis natuurlik ook 'n tema waarmee ons te doen kry met die eerste Kersfees. Ek meen. Ek luister na die storie. Hier is 'n man en 'n vrou op pad om 'n dorpie binne te gaan. Sy's verwagtend, swanger. En sy sit op 'n donkie en hy lei die donkie. Daar's baie mense in die dorpie. Is tyd vir 'n sensusopname. Dit dit wemel, dit woel en daar is nie plek vir hulle nie. Almal gaan normaal aan met hulle lewe. Almal hardloop rond is, asof hulle half angstig is. Is nodig dat ons se tyd sal 'n plek sal kry om te bly, want die tyd van die swangerskap het dalk nou al aangebreek van die geboorte. Ehm uh, luister hierso wat sê Lukas as hy dit beskryf. In sy taar eersgebore seun gebaar om toegedraai in doeke in in die krib neergelê omdat daar vir hulle geen plek in die herberg was nie. Wanneer voel jy iets van die eensaamheid van die uitgesluitheid, die anonimiteit van hierdie verhaal as hy so vertel word? Dit is hoe dit was met die eerste Kersfees ook. Nou wonder 'n mens, baie van ons ervaar dit in die Kerstydperk. Ons is kontraste. Ons dis dalk die hoogste blydskap wat jy ervaar, 'n koneksie wat jy ervaar, maar aan die ander kant is daar ook die eensaamheid, die leegheid, die ek mis uitgedeelte wat jy kan ervaar. Wie is ons eintlik ten diepste? Is ons vervulde mense wat by tye onvervuldheid beleef? Is ons rustig en ervaar pertykeer rusteloosheid? is ons gemeensaam. Leef ons in diep koneksie en voel ons altyd almal verstaan ons is en by ons en net partykeer voel ons misverstaan. Ek het nie 'n koneksie nie. Ek voel baie alleen. As ons moet eerlik wees, is ons ten diepste mense wat alleen is. Ons is eintlik onvervuld. En partykeer voel ons vervulling. Ons Ons is nie altyd in gemeenskap nie, inteendeel, dis daai tye wat ons voel. Maar ek het koneksie, ek is aanvaar, ander verstaan my, ek is welkom. Die teendeel is eintlik die waarheid. As daar 'n tema is wat jy kry deur die eeue in geestelike literatuur, is dit dat die siel eensaam is. Dit is nie dat die siel eensaam word nie. Daar daar's so 'n ontwrigting wat in ons binneste is. Dit die beelde wat gebreek sal word is dat dat ons deur hierdie lewe almal saam op 'n reis is op ons eie. Ons is eintlik eensaam. En dit lê in die kern in in die hart van ons diepste wese. En dis 'n plek waarna toe baie van ons nooit wil gaan nie. Maar dit is asof hierdie feesdag en wanneer jy in so 'n omgewing is jou dikwels noop in jou neem dat daar 'n plek toe. Waar jy dit voel en waar jy agterkom, diep in die kern van my menswees, sit ek met hierdie verlange, sit ek met hierdie eensaamheid, sit ek met hierdie leegheid in my binneste. En dis nie noodwendig sleg nie. Weet, dit kan sleg wees. Jy dink daaraan soos liggaamstemperatuur. As dit 'n sekere temperatuur is, dan is dit goed, maar as dit te hoë dan jy koers. En hierdie verlange en eensaamheid in ons kan baie goed wees vir ons in ons lewe, as dit natuurlik nie te groot en oorweldigend word nie. As twee groot funksies wat hierdie eensaamheid het in ons. In in waarom ons dit kan verwelkom en waarom ons mee dit kan sit. Die een is 'n ou idee wat Augustinus gehad het. Maar dit is hoe God ons gemaak het en ons gaan hierdie onderus in ons sê, ons gaan hierdie leegheid in ons sê totdat ons God gevind het. Dan gaan ons iets proef van die lewe. So hierdie het het 'n funksie, het 'n doel om na God toe te draai. Maar aan die ander kant het hierdie eensaamheid ook 'n een funksie om ons siel voor te berei vir waardering vir 'n diep verlange na hierdie vereniging toe, na hierdie ontmoeting met God toe, na hierdie ervaring van God toe. En is net hier te sit met hierdie eensaamheid. Dit is soos honger. Jy kan nie kos regtig waardeer as jy nie honger is nie. As jy nie ook 'n bietjie kan wag nie, Jesus, dit dit te doen met alle fasette van die lewe studies. Jy jy moet hierdie frustrasie gaan van Wanneer kom dit tot 'n einde? Want in in hierdie eksamentyd of hierdie tyd wat ek aan my teses werk, gaan die lewe verby. En ek kom hier by die lewe uit nie. En is so frustrerend. Ek wil ontslaa raak, want ek verstaan nie en ek kan dit nie afhandel nie. Maar ek moet na my spasie bly. Want ek word voorberei vir 'n die diep verdering. Thailhard de Jardeu wat 'n groot wetenskaplike was en 'n geestelike skrywer ook sê dat hy die siel vergelyk met sekere stowwe wat se temperatuur opgeneem moet word sodat dit kan smelt en verenig met mekaar as dit nie gebeur nie kan die vereniging nie plaasvind nie en as jy soos die siel as jy nie kan wag nie as jy nie kan sit met die frustrasie met die eensaamheid dit kan voel nie dan kan jou siel se temperatuur nie hoog genoeg gestyg word, opgelig word sodat daai vereniging met God kan plaasvind nie. Ja, so dis 'n tyd, nie net van feesvier nie. Dis ook 'n tyd waarin ons dalk kan kontak kom met die diep eensaamheid wat berei ons voor. En dit kan ons vat na 'n diep wonderlike ervaring toe van eenheid, van dat God daar is en dat my diepste verlange eintlik na Hom is. Kom ons doen 'n gebed saam. Hemelse Vader, ons dankie vir hierdie wonderlike tyd. Ons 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 wil ook alles verwelkom wat na ons toe kom. En wat U dalk na ons te bringe wat ons nie dalk in hierdie tyd sou wou gehad het nie. Da tye van eensaamheid, die tye van uitmis, die tye van diep verlange wat ons kan tref. Help ons om dit te sit en help ons om dan ook voor te berei op die plek ter kom waar ons kan ontvang in Jesus se naam. Amen.